Dinge gebeur. Soms klein en soms groot dinge. Maar ongeag of dit binne die konteks van ander se groot tsunamies is en nie so erg is nie, bly wat ook al met jou gebeur, jou uitdaging, jou pyn, ongerief, ongemak. Dis die dinge wat in jou hart en lewe uitspeel en wat jy moet hanteer. Of wat so erg is dat dit eintlik jou lewe en emosies uitmekaar uitskeur. Wanneer jy die vrymoedigheid het om jou hart op die tafel te sit en vir iemand te sê wat om en in jou aangaan, is die laaste ding wat jy wil hoor hoe erg dit met hulle gaan. Hoe hy of sy al deur soveel erger is en nog voordat jy eintlik klaar gepraat het, het jy al soveel gehoor dat jy eintlik maar net wil wegstap. Geen mens, ook nie ek, kan ten volle perspektief en heling vir jou erg bied nie. Tog neem ek die vrymoedigheid om 'n paar waarhede te noem. Die lewe is maar 'n baie wankelrige hangbrug waaroor ek en jy van ons geboorte tot ons sterfte loop. Daarom het ons toue langs ons waaraan ons moet vashou. Dinge wat ons kan help wanneer die lewensbrug woes swaai. Dis dalk praktiese wenke, raad van ander, die woord van God, sommer net iemand se vashou. Nie een van ons kan alleen oor die lewensbrug loop nie. Ons het medelopers nodig. Sommige wys ons waar om te trap. Ander hou ons rug van agter vas. Afkyk en vaskyk teen die stormwaters onder jou gaan jou net verder ontstel. Kyk vorentoe en sien nou reeds hoe jy voet aan wal sit, hoe dit verander, hoe die lewe weer lig is. Hou vas aan jou geloof. Die geloof wat aan jou bevestig dat God homself lank reeds in jou gevestig het, vir goeie en slegte tye, vir gesondheid en siekte, vir lag en huil, vir rowwe tye en stil wees oomblikke. Jy ken die bekende woorde van Romeine 8 vers 18, dat die lyding wat ons nou moet verduur nie opweeg teen die heerlikheid wat God in die toekoms sal laat aanbreek nie. Hou vandag daaraan vas dat jy op die hangbrug van jou lewe vasgehou word. Kyk op en sien die lig bo jou. Dis sy lig wat altyd daar is vir jou. Kom ons bid. Here, ek is so bly ek hoef nie vandag vir U 'n lang storie te vertel oor alles wat in en om my afspeel nie. U ken my omstandighede en U ken my. Vandag gee ek maar net my erg, myself, weer in U veilige hande. Amen.